My naam is Zara Vansa. Ek is in graad 5, Laerskool Concordia. Onderwerp: resep. Tema: die sukses van die resep lê in die terminologie. Daar is 'n paar terme wat jy altyd sal aantref in 'n resep. En wanneer jy nie weet wat daarmee bedoel word nie, kan dit nogal 'n penaria gee. Voorsitter, MasterChef is 'n leerskool, meer as 'n kookskool. Kom ek verduidelik my standpunt drieledig. Eerstens, mijn metodes, Nathaniel Jan. Beman julle toekies en gou die waterbottels. Die manne wil nou men. Rugby is 'n ongelooflike gekompliseerde sport. Dis nie meer gryp 'n bal en kyk as jy oor die opponent se doellyn kan kom nie. Dit verg dissipline, baie harde oefeninge, kopskuiwe en gee nooit op nie. Die afrigter met die pas, die nommer 9 en nommer 10. En môre min pas hy die heel agter en die flank tot die perfekte span skielik saamwerk. En moenie die bomme vergeet nie vir die perfekte eindresultaat van die resep. Rassie Erasmus beweer in 'n artikel 3 groot besluite deur Craig Loos op die suidafrikaner.com webtuiste van 10 Januarie 2024 dat spankeuses ek bedoel men en pas, fiksheid en spanwerk is die 3 elementes wat wêreldbekers wen. Ek gaan nie met Rassie stry nie, nie met my skoolafrigter nie, maar net eendag is my resep 'n groen en goud rugby trui. Tweedens, klop. Elke mens is aan mekaar gesit met sy eie unieke bestanddele. Ons moet net leer hoe om hierdie godgegewe bestanddele tot die beste uitkoms in ons lewensresep aan te wend. Dit beteken weer eens dissipline. Harde werk begin al deur in graad R se inkleer, al die pad tot graad 12, dan universiteit. As dit is hoe om jou bestanddele versaamklop om by jou droom te kom. Punt is, weet dat baie resepte en baie na Rome. Aldus Daan Potgieter, oud skoolhoof en tans uitvoerende hoof van die Afrikaans onderwysentwerk, wat my standpunt bevestig. In die artikel "Gebruik jou talente" op Maroya Media van 12 Julie 2024. Klop dit wat jou droom vir 'n suksesvolle lewe nader bring en sy stap soveel moontlik die slaggate. Laastens, Rome. Die term en 'n resep is nie ver van hoe om dit in jou eie leefwêreld te gebruik nie. Maak gebruik van houtlepel. Jammer dat ek dit nou moet noem, maar of elektriese toestelle om die beste uitkoms in ons lewensresep te bewerkstellig. Rome, jou lewe dat jy altyd sal onthou. Baie geld is nie 'n teken van sukses of 'n blink toekoms nie. Dr. Marilyn Levine, bekende Amerikaanse sielkundige en skrywer, in die artikel "Sukses is wie jy is, nie wat jy besit nie", op die Solidariteit webtuiste van 3 September 2024 word so aangehaal. Sukses gaan oor nie hoeveel geld jy het nie, maar eerder hoeveel mense positief deur beïnvloed word. Mag jy jou lewensresep men, klop en room, soos Albert Einstein al lank al geweet het, wanneer aanhalend beweer, probeer om nie 'n man van sukses te wees nie, maar probeer eerder 'n man van waarde te wees. Dis die resep van sukses.